Ek groet U vanmôre in die wonderlike naam van ons verlosser en ons koning Jesus Christus. Nou ja, dis Paasnaweek, dis Goeie Vrydag, dis die 10de April 2020. En wie sou nou kon dink dat ons hierdie jaar ons Paasdienste so van die huise af gaan moet hou, dat ons nie in die huis van die Here gaan kan wees nie, dat ons nie saam gaan kan kerk hou nie. En wys ons maar net weer 'n keer, ons weet nooit wat die dag van môre inhou nie. Maar nou ja, ons gaan hierdie geleentheid gebruik en ek glo God se woord gaan op 'n ander manier uit hierdie jaar en dit bereik ons gemeente natuurlik, maar dit gebruik ook ander mense. Dit is op so 'n unieke manier wêreldwyd wat die woord nou uitgaan en wat mense dit hoor. Ek is seker God het 'n plan en op hierdie manier ook word hy verheerlik. Gaan hy die eer en al die lof kry. Jy sien Paasnaweek word so baie keer aan ander dinge gewy deur mense. Terwyl hierdie is eintlik ons hoogtepunt. Dit is dit waar ons glo. Hierdie is die is absoluut alles waar rondom die Bybel draai, Jesus Christus wat vir ons kom sterf het, God wat sy seun vir ons kom gestuur het omdat hy ons so lief het. Sien, dit het vir ons kom versoening bring tussen ons en God. Dit het vir ons die geleentheid gebied om ons sondes vergewe te kry, om gewas te word in sy bloed. So, hierdie is absoluut, dit is ons hoogtepunt en vir elkeen van ons moet hierdie so besondere tyd wees. En dit is uniek dat hierdie jaar die woord van die Here uitgaan op 'n ander manier. En ek weet die wêreld daar buite hoor dit en terwyl mense so dringend soek en so paniekerige situasie is die wêreld wat nie weet hoe om te reageer op nie en wat mense na oplossings en antwoorde soek, ken ons die antwoord en ons bring dit Jesus Christus, ons dra daardie hoop uit en ons weet mos hy is die een wat sal voorsien. Nou ja, voor ek die woord vir u gaan bedien, wil ek net graag vir ons 'n gebed doen. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie vir die voorreg om vanmôre saam met elke gemeentelid en ook elkeen wat luister hier na die woord saam te kan wees, Here. Ek bid vir elkeen, ek bid dat die woord diep in ons harte sal inspraak maak, dat deur die Heilige Gees, dat ons elkeen sal kan hoor wat U vir ons sê, en dat U ons lewens sal verander, Here, dat ons elkeen sal oop wees vir U woord. Dankie dat ons vanmôre weet, die Heilige Gees, U is by ons elkeen, selfs al is ons nie nou by mekaar nie, U bly die een, wat nog spreek in harte in, en wat so met ons hierdie woord deel. Here, ek bid vir elke woord wat ek spreek vanmôre net deur die Heilige Gees geïnspireer sal wees. En ek sê vir die dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Nou ja, my tema vanmôre, waaroor ek met u wil gesels, is 'n tweede kans. 'N tweede kans, het gaan daaroor vanmôre, dat God vir die mens 'n tweede kans gee. Jy sien, reg aan die begin al, het sonde gemaak dat die mens sy kans verloor het om met God te skoon en direkte verhouding te kon hê. Sonde het die mens verwyder, sonde het veroorsaak dat die mens nie meer saam met God daai verhouding kon gehad het wat hy bedoel het nie en dat die mens wel bestem is om te sterf en dat sonde gekom het en verwoesting gemaak het en dat dit absoluut dit is wat gemaak het dat ons nie met die Here meer daai pad kan loop nie, dat ons nie saam met hom kon wees nie. Toe kom hy met Jesus, toe stuur hy sy seun Jesus Christus, en hy word self 'n mens, hy gee vir ons 'n tweede kans, so dat ons 'n geleentheid kan kry om weer met hom versoen te word. Jy sien, dit is waaroor alles gaan, Jesus Christus, en vanmôre wil ek ook vir jou vra, hoe lyk dit daar by jou? Het jy al hierdie tweede kans aangegryp? Jy sien, dit is waaroor vandag gaan, Goeie Vrydag, Jesus se kruisiging, hy het vir ons kom sterf van die kruis, en dit is hierdie geleentheid wat hy vir ons as mens gee. En wat doen ons daarmee? En juist in hierdie tyd, glo ek, daar so baie mense wat na die Here roep. Mense wat nie ander antwoorde meer kry nie. En dit is wat dit so besonders maak ook in hierdie tyd waarin ons nou is, ook met hierdie lockdown. Dat mense besig is om na God te draai. En hierdie tweede kans wat God vir hulle gee, aan te gryp. Nou ja, ek weet, jy het seker ook al dinge gedoen waaroor jy wens, ach, as jy het maar net weer kon oordoen, is dit nie so nie. As jy weer 'n geleentheid kon kry om net daai besluit wat jy gemaak het, weet ek, om die tyd bietjie terug te draai en anders te kon besluit het, anders te kon gekies het. Miskien het jy 'n fout gemaak in 'n oomblik van swakheid. Miskien het jy net 'n keuse gemaak wat jy oorspyt is. Ons almal wil tweede kans kry, is dit nie so nie. Ons soek daarna. Die goeie nuus vandag is God bied aan ons as mens 'n tweede kans deur wat hy oor Paasnaweek vir ons gegee het. Deur sy seun Jesus Christus. Hierdie is 'n tweede kans. En ek weet, ons is nou op die oomblik in hierdie inperkingperiode, lockdown, en dit is nou ook verleng dan met nog 2 weke.
Miskien voel jy vanmôre dit is vir jou so 'n bietjie moeilik en voel jy dat jy dalk sukkel hiermee. Miskien is jy op 'n nou, dalk is jy in 'n situasie waar jy ook finansieel in 'n moeilike plek nou is, ekonomie en wat dit vir jou moeilik maak. Maar ek wil tog vir u vanmôre bemoedig om te sê die Here bly in beheer. En jy dalk hierdie lockdown periode, hierdie inperkingsperiode nog nie genoeg miskien dalk jou tyd goed gespandeer of selfs nie. Of jy nog steeds hier is 'n tweede kans, nog steeds om te gaan en te sê Here, ek wil in hierdie tyd ook 'n dieper verhouding met u bou. Ek wil nader aan u kom. Ek wil net u beter leer ken en ek wil seker maak ek stap die pad saam met u. Gebruik hierdie geleentheid en weet net vanmôre kind van die Here. Romeine 8 vers 28. Hy sê tog ons baie duidelik en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Ek wil jou aanmoedig vanmôre en as jy dalk bekommerd is, bang is, bevrees is, net op 'n plek is waar jy wil hoop opgee, weet vanmôre as jy kind van die Here is, dan sal alles ten goeie vir jou meewerk, selfs in hierdie tyd waarin ons is. Mag dalk vir jou nou so die mekaar en donker lyk. Maar weet jy, God is 'n hy's 'n God wat spesialiseer in die onmoontlike, die bonatuurlike. Hy kom in beweging wanneer die mens nie meer kan nie, wanneer jy nie meer oplossings en antwoorde en maniere het nie, dan kom God en hy sê, "Ag, gee maar nou oor vir my. Kom ek wys jou. Kom ek sal vir jou deurkom." En hy's 'n God van wonders. En hy kan vir jou deurkom. Hy sal vir jou deurkom as jy hom vertrou, as jy vashou aan hom. So weet vanmôre net, hierdie hele situasie sal ook ten goeie meewerk. En weet jy, is dit nie wonderlik, soos ek reeds gesê het, hoe God se woord nou uitgaan in hierdie tydperk nie. Meer mense hoor dit, glo ek, want dit is op 'n unieke manier. En dis 'n tyd wat mense antwoorde soek. So hulle draai na die Here, hulle hoor die woord, kom ons bid dat hulle hom sal kies, dat hulle werklik na hom toe sal draai, dat hulle harte vir hom sal oopmaak, ook in hierdie spesiale tyd. Ek dink baie keer, en ek weet baie keer, spandeer mense hierdie paasnaweek op soveel ander maniere. En ek glo altyd met my hele hart, hierdie is 'n tyd wat vir ons as kinders van die Here, wat ons moet ons kom en sê, Here, hierdie is die grootste geleentheid, is die hoogtepunt van waarin ons glo, van die hele woord van God, en is Jesus Christus se kruisiging, sy opstanding. En mense is so besig met ander dinge, hierdie jaar word ons eindelijk geforseer om op 'n ander manier stil te word en te sê, Here, ons wil U net dien en dankie sê vir wat Jesus vir ons kom doen het. Kom ons lees saam uit Eksodus hoofstuk 12, ons begin met vers 1 tot 13 en dan so later aan vers 22 tot 23. Jy kan maar net lekker saam luister of saam met my lees. Ons lees uit Eksodus waar die Pasga, die Paasfees ingestel is. En hier is natuurlik die plek waar het begin het, net hoe Jesus, wat vergelyk word met die lammetjie, die lam wat hy die bloed moes gesmeer het op die deurposte. Kom ons lees dit saam. Eksodus 12 vanaf vers 1. En die Here het met Moses en Aaron in Egipte land gespreek en gesê, hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem volgens die families, 'n lam vir huisgesin. Maar as huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy en sy buurman wat die naaste aan sy huis is, dit neem volgens die sieletaal, nadat elkeen gewoond is om te eet. Moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet 'n lam hê sonder gebrek, 'n jaar oud rammetjie, van die skape of van die bokke kan julle dit neem. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14de dag van hierdie maand, en die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. En julle moet van die bloed neem, en dit stryk aan die twee deurposte, en aan die bodrimpel, aan die huise waarin hulle dit eet. En julle moet die vleis in dieselfde nag eet, oor die vuur gebraai, saam met ongesierde brode moet hulle dit met bitterkruie eet. Julle moet daarvan nie eet as dit rou is, en as dit in water gekook is nie, maar oor die vuur gebraai, die kok en potjies, saam met die binnegoed. Julle mag daar ook niks van laat oorbly tot die môre toe nie, maar wat daarvan tot die môre oorbly, moet julle met vuur verbrand. En so moet julle dit eet, julle heupe moet omgord wees, julle skoene aan julle voete en julle staf in julle hand. Baie haastig moet julle dit eet. 'N Pasga van die Here is dit. Want ek sal hierdie nag deur Egipte land trek en al die eersgeborenes in Egipte land tref, van mense sowel as van diere. En ek sal strafgerigte oefen aan al die gode van Egipte. Ek die Here, maar die bloed sal vir julle teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipte land tref nie.
Kom ons spring dit ook na vers 22 toe. En neem 'n bossie hiesop en steek dit in die bloed wat in die skottel is en stryk aan die boodrimpel en aan die twee deurposte van die bloed wat in die skottel is. Maar niemand van julle mag uit die deur van sy huis uitgaan tot die môre toe nie. Want die Here sal deurtrek om die Egiptenaars swaar te tref. Maar wanneer hy die bloed sien aan die boodrimpel en aan die twee deurposte, sal die Here by die deur verbygaan en die verderwer nie toelaat om in julle huise in te gaan om te slaan nie. Net tot sover. Ek ken hierdie gedeelte, jy het sekerlik al so baie keer gehoor, hoe besonders is dit nie, om weer een keer dit te kan hoor, nie te kan saam lees nie. Instelling van die paasfeest, dis wat hier gebeur het. Alles het verander hierna, nie, die bloed wat gesmeer moes word aan die deurposte, maar dit was alles net een teken, een voorteken, wat eindelijk gaan gebeur, die grootste gebeurtenis ooit van wat gaan kom is, Jesus Christus, wat ook aan die kruis, die uitkruis van ons kom sterf het. Nou Moses word opdracht gegee hiersom, om die paasfees in te stel, en die tiende plaag is op die punt om te gebeur, waar die dood van die eersgeborenes gaan gebeur, waar God hulle gaan tref. En God gee instructies aan Moses, precies oor hoe hulle gespaar kan bly. Het jy het gehoor vers 7, en hulle moet van die bloed neem, en dit stryk aan die twee deurposte, en aan die boodrimpel aan die huise waarin hulle dit eet. Jy sien, God gee, hy gee baie duidelike instructies hier aan Moses. En hy sê vir hulle, Moses, ek gaan kom met hierdie plaag. Ek gaan die eersgeborenes laat sterwe, en ek is op pad. Maar hier is vir julle een manier hoe julle wel gespaar kan bly. Jy sien, hy geef hulle ook een kans. Ek wil vir vanmorgen sê, luister maar na die instructies wat die Here vir ons gee. Hoor maar as hy met ons praat, want dis wat hy vir ons sê, jy gespaar kan bly. En vandag, waar ons vandag sit, gee God vir ons nog steeds instructies en sê ook vir ons, hier is vir jou een tweede kans. Ek het die wereld so lief gehad, ek het my seun gestuur. As jy in hom glo, sal jy gered word. As jy naam bely, as jy hom vasthou en hom, as jy hom dien. Dis die tweede kans wat ons kry. En hy is baie direk, en hy geef Moses baie duidelik, hoe hulle hierdie bloed moet aanwend, iets gehoor, hoe hulle precies het moet eet, moet gaar maak. Alles wat saam met dit gaan. Môre wil jy ook met ons praat, en hy sê, ek geef jou 'n tweede kans, maar jy moet doen wat ek vir jou sê. Hoe interessant is dit nie, dat ons ook op hierdie oomblik nie uit ons huise mag gaan, het jy gehoor in vers 22, die tweede gedeelte daar, hy sê, maar niemand van julle mag uit die deur van sy huis uitgaan, tot die môre toe nie. Hoe interessant, dat ons nie vandag ook, in hierdie paastijd, waar ons juist nou paasfees vier, waar ons nou juist die dood van Jesus Christus vier, die bloed wat gesmeer moes word aan die deurposte, hulle mag nie uit die huise gegaan het nie. Hoe interessant, vanmorgen, in ons eie huise, die bloed van Jesus, smeer het aan jou, kry het in jou leven, en dan is ons ook nou in hierdie tyd, wat ons ook sê, ons moet nie uit ons huise uitgaan nie. Ons word bietjie gelockdown, tyd saam met die Here te spandeer, jy, jou gesin, vrou of man, familie, wie ook al saam met jou is. God werk nie toevallig nie. Hy praat met ons, en ek wil vir u vanmôre sê, luister maar as die Here met ons praat. Kom ons gee ag daarop, en kom ons vat ernstig op wat hy vir ons gee om te doen. Hy sê vir ons baie duidelik, smeer hierdie bloed aan jou, kry dit op jou deurposte, sodat wanneer die verderwe verbykom, dat jy gespaar kan bly. Ons weet allemaal, ons kan gespaar bly as ons eendag voor hom gaan moet verskyn, oor ons sondes, wat ons nie niks aan self kon doen nie, maar wat hy vir ons kom voorbetaal het. In vers 22 lees ons hier so, ons moet die bloed aanwend, en ek het so, net so 3 maande gelede, het ek 2 boodskappe gebring in ons gemeente oor die bloed wat aangewend moet word, en toe het ek ook hierdie verse gelees, en neem 'n bossie hiesop, en steek dit in die bloed wat in die skottel is, en stryk aan die boodrimpel en aan die twee deurposte van die bloed wat in die skottel is. En ek het daai boodskap, ek kan na hom gaan luister weer 'n keer, spesifiek het ek ook verwysing gemaakt van die bloed wat nie in die skottel moet bly nie. Sien, die bloed is beskikbaar, en dis vandag nog hoe dit werk. Jesus Christus is beskikbaar, hy het vir ons kom sterf, sy bloed het gevloei, dit is beskikbaar. Maar hy sien, Moses vertel die volk, en hy vertel Israel hier so, hulle sê, hy sê, jy moet die bloed wat in die skottel is, jy moet het vat met die bossie hiesop, moet jy hom insteek in die skottel, en dan moet jy het aanstryk en vee, aanwend aan jou deurposte, boodrimpel en aan die kante.
En so moet jy ook hierdie bloed aanwend in jou eie lewe, reg rondom jou, oral op jou. Dit mag nie in die skottel bly nie. En as in die skottel bly, weet jy, dan gaan dit gaan niks vir jou beteken nie. Dis kragtig, as krag, as reddende krag in die bloed van die lam. Maar as jy dit in die skottel gaan los, en dit nie aanwend nie, weet jy wat sou gebeur het met sulkes, wanneer daai doodsengel verbykom, wanneer daai verderwer verbykom, en die eersgeborenes gesterf het. Daai bloed sou niks gehelp het as dit in die skottel gebly het nie. As hy bloed nie aangewend was op lewens nie, dan het die eersgeborenes gesterf. Vanmorgen wil ek ook vir jou sê, jy weet dalk net van die bloed van Jesus, jy weet dalk dit bestaan, jy weet dalk hy het gesterf. Wend die bloed aan, maak seker, jy vat die bloed van Jesus Christus, jy wend dit aan in jou lewe, en jy maak hom jou koning, jy maak hom jou verlosser, jy neem sy offer aan, dit is beskikbaar, wat gaan vir jou niks beteken, as jy het nie aanwend nie, en dit is hierdie boodskap wat hy weer eens vir ons bring, op hierdie goeie vrijdag, en reg oor die wereld, waar mense nou na die Here roep, waar hulle besig is om antwoorde en oplossings te soek, nog steeds is die goeie nuus, sy offer is beskikbaar, sy bloed is daar, maar wend dit aan, anders gaan jy nie gered kan word nie. In vers 9 en 10 gee hy baie details, en hy sê, so jylle moet daarvan nie eet, as dit rou is, en as dit in water gaar gekook is nie, maar oor die vuur gebraai, die kop en pootjies saam met die binnengoed, jylle mag daar ook niks van laat oorblij tot die morgen toe nie. Weet jy wat sê vir hulle hiersel, jylle moet hier die hele lam of bokkie, jylle moet dit alles opeet. Vanmorgen wil ek ook vir jou sê, onthou, jy moet hier die hele lam in jou leven kry. Jy moet Christus ten volle in jou leven kry. Johannes 15 vers 5 sê, ek is die wijnstok, jylle die loote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jylle niks doen nie. Jy sien, jy moet hier die hele jylle lam, Christus Jesus, in jou leven kry. Elke woord wat hy gespreek het, onthou die lam, hy was sonder gebrek, hy was sonder sonde, hy was rein gewees. Kry hom volledig in jou leven. Kry hom, moet niks uitlos nie, volg Christus met jou hele hart, so dat die lam ten volle opgeëet kan word. Hy sê toch self, Jesus Christus, jy moet van my eet, ek is die brood van die leven, en jy moet het in jou leven kry. Soveel mense roep, nou na die Here daar buitenkant. Kan eintlik glo so iets gebeur? Dis iets wat ons net kan droom, as ons sien allemaal prentjies en beelde en video's, al kom so baie goed verby ons allemaal, dat mense na buiten na die Here roep op hierdie oomblik, na God roep, waar hulle bid, waar hulle buig voor hom, kan nie glo dit gebeur? Maar weet jy, al roep hulle hoe hard na hom toe, as hulle nie Jesus gaan in hulle lewens kry, dan word jy nie gered nie. Jy moet die hele lam kry, jy moet die lam eet. En dit bring my opgewondenheid, want ek weet, baie mense word gered in hierdie tyd. En geloof met my hele hart so, baie mense kom achter, hulle vind uit, hulle roep na God, en hulle neem Jesus Christus aan. Kom ons wees die arbeiders wat hierdie groot oes help inbring, so dat mense gered sal word. Kry die lam in jou leven, eet die hele lam. Nog een punt vanmorgen is, so belangrik, en dis wat ons gaan red, kruip weg, achter die bloed. In vers 13, Exodus 12, sê hy, maar die bloed sal vir julle teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verby gaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees, wanneer ek Egypte land tref nie. Net die bloed van die lam sal jou kan beskerm. Dit is al wat jou gaan help, en soos wat Moses en die volk hier so gewaarsku is, hy sê, vir as ek die bloed sien, dan gaan dit vir my 'n teken wees. Dan sal jy gespaar my, dan gaan geen verderflike plaag na by jou kom nie, dan sal jy nie blootgestel wees nie, dan sal jy nie sterf nie, as ek die teken sien, as ek die bloed sien, net die bloed van die lam gaan jou beskerm, ons moet wegkruip achter die bloed, ons moet wees op die plek wat God, wanneer jy na ons kyk, dat jy nie onbeskermd staan, jy moet kan sien, die bloed is aangewend op jou deurposte, dit is aangewend op jou hart, dit is aangewend in jou leven, jy sien, as jy vandag na om toe draai, en om vraag, Jesus, ek het die bloed nodig, ek het die redding in die hand, reddende hand nodig, dan kan het vir jou gee, jy moet daar achter wegkruip, dis waar jy moet wees, kan ek jou vraag, het jy vandag die beskerming van die bloed van Jesus Christus, maak seker jy dit, ons lees graag Psalm 91, nee, waar hy vir ons ook sê, hy beskerm ons, en maar hy sê ook vir ons, jy moet die allerhoogste jou beskutting maak, Psalm 91 vers 9,
in vers 10. As hy jou beskutting is, dan sal hy jou beskerm teen die verderflike plaag, teen enige onheil, dan is hy by jou. Maar om die allerhoogste jou beskutting te kry, moet jy die Seun Jesus Christus aanneem. Jy moet hom in jou lewe kry, jy moet daai bloed in jou lewe hê waaragter jy kan wegkruip. Dis wat jou gaan beskerm. As jy bekommerd, as jy bang op hierdie oomblik, kry jy bloed van die lam in jou lewe. As jy bang vir die virus, as jy bang vir jou besigheid wat dit nie gaan maak nie, as jy bang vir inkomste wat jy dalk nie het nie, as jy bang vir net die onsekerheid daar buitekant, kry die bloed van die lam in jou. Skerm, hy sal jou beskerm, kruip weg agter die bloed van die lam. Dan sal jy beskermd wees en hy sê dan sal ek verbygaan en niks sal jou tref nie. Ons lewe begin eintlik by hierdie tweede kans, weet jy? Dit wat Jesus kom doen, dit wat ons vandag aandink, dit wat ons vandag vier, Goeie Vrydag, die kruisiging van Jesus Christus, weet jy, dis wanneer hierdie tweede kans, dis wanneer ons lewens eintlik begin. Hierdie kans wat God vir ons bied, dis so besonder, het begin in lewe in Jesus Christus. Jy sien, baie mense is bang vir die dood, en weet jy, dit is niks niets nie, op hierdie aarde gaan niks vir altyd wees nie, ons almal bestem op die aarde om te sterf iewers. En soveel mense raak in paniek en bang. Weet jy, in hierdie wereld, die dood beteken maar net vir ons as kinders van die Here, ons beweeg net aan na 'n volgende plek toe. 'N ewige lewe saam met Jesus Christus, saam met God, waar ons in die hemel gaan wees eendag. Hoekom vrees ons dan nog vir die dag van môre? Jy sien, hierdie nuwe lewe wat Jesus vir ons gee, wat hy vir ons bied, as jy hom aanneem, dan verander alles in jou lewe. Hoor wat sê 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Hierdie tweede kans het alles begin toe Jesus Christus oor die Paasnaweek vir ons sondes gesterf en weer opgestaan het. Ons tweede kans bring vir ons lewe. Jy sien, God is in die besigheid om van daarvan om dinge nie te maak. Hy hou daarvan. Dit is sy besigheid. Hy maak niet. Hy sê dan nie, so as jy in Christus is, is jy 'n nuwe skepsel. Jou ou ding het verby gegaan. Jou ou lewe het verby gegaan. Jou sondes, jou verkeerde dinge, daai ou natuur, sterf dit af, want hy sê nou, as jy nou in Christus is, is jy 'n nuwe skepsel. 'N tweede kans vandag. Is dit nie wonderlik nie, om te kan weet, ons kan dit vier vandag, die dood van Jesus Christus, sy opstanding, hierdie hele naweek, Paasnaweek, dit bring vir ons 'n tweede kans. Die ou dinge gaan verby. Miskien het jy nog nie op daai plek gekom wat jy om in jou lewe hierdie geleentheid gegee het nie. Miskien voel jy net is moedeloos. Is jou lewe voel jy dalk 'n mislukking. Dalk is jy op 'n plek waar jy depressief en ongelukkig en net vol hartseer is, waar jy nie kan aangaan nie. Kom na hom toe, hardloop na hom toe. Kry die bloed in jou lewe. Hy gee vir jou 'n tweede kans. Hy gee vir jou oorwinning. Jy sien wat jy verander wanneer hy in jou lewe kom, en dit maak jou opgewonde, dit maak dat jy nou die lewe kan aangaan verder, as 'n kind van die Here, as 'n oorwinnaar in Jesus Christus, hy wil dit vir jou gee, vat hierdie tweede kans wat hy vir ons gee. Nog 'n punt vanmôre, ons hoop is om in Jesus Christus te wees. Hy praat van 'n lewende hoop, hoor wat sê 1 Petrus 1, vers 3 en vers 4, hy sê, geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan kry, wat in die hemele bewaar is vir ons. Is 'n lewende hoop, Jesus Christus, die daai versie gehoor, hy sê, hy is 'n lewende hoop, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Ons gaan Sondag by dit uitkom, wanneer ons weer oor sy opstanding weer meer praat. Maar hierdie hele naweek wat gebeur, die feit dat Jesus vir ons kom sterf het en weer opgestaan het, dit bring vir ons 'n lewende hoop, hierdie tweede kans wat God vir die mens gee, hierdie geleentheid wat hy vir ons gee om gered te word, bring vir jou 'n lewende hoop. Ek dink baie mense op die oomblik, miskien is hulle hoop op die oomblik om alles weer terug te kry soos wat dit was voor die virus, om hulle lewens net weer aan die gang te kry soos normaal. En natuurlik ons almal weer aangaan en ons die ding om te doen en ons wil ook vir die Here werk. Ons het nog so baie wat ons vir hom wil doen. En vir baie mense is hulle hoop slegs daarin om net weer aan te gaan soos normaal. Ons hoop moet bly wees om Jesus Christus te dien, om die Here te dien en verder sy woord te verkondig en 'n lewe te leef
van ons hom as ons koning eer en aanbid en wat hy regeer. Sien die ding is, na die lockdown en wanneer alles weer normaal dalk vir ons gaan terugkeer, ons weet nie hoe normaal gaan dit wees nie, maar wat ook al die naam moet gebeur en gaan gebeur, vir baie mense dink hulle alles gaan dan gaan maar net weer reg wees, maar weet jy, daar gaan nog steeds na die lockdown, gaan daar nog steeds uit die mekaar wêreld wees, met misdaad, met korrupsie, met afgodery, met trotsheid, met mense wat die Here nie wil dien nie, 'n lewe sonder God, dit gaan nog steeds daar wees, ja, baie meer glo ons, gaan in hierdie tyd ook die Here aanneem, en dinge gaan so verander, dat daar meer mense sal wees, wat God aanbid, en om loof en prys, en saam met die pad loop, om die Here te dien, maar daar gaan nog steeds ook, nog steeds so baie sonde wees, nog steeds so baie die mekaarheid wees, so wat ek vir u probeer sê vanmorgen, moenie jou hoop daarin sit, en net wag, laat die inperkingstyd net voorby kom, dat ek net daarna uitsien, nie, kyk verder, kry 'n lewende hoop in Jesus Christus, ons hoop is om hierdie tweede kans te benut, wat God vir ons gee, dis 'n lewende hoop, en wanneer hierdie dinge voorby is, wanneer ons kan aanbeweeg, dan gaan ons met nuwe ywer, nuwe krag, wil ons die Here bly dien, wil ons die pad loop, wil ons hom as ons God en koning aanbid en eer. So kry die lewende hoop in jou vandag, en maak seker, dit maak jou lewendig, geef jou ander hoop, nee, is dit nie so nie, dit maak jou opgewonde, dit maak dat ons nie net hoop, en dat dinge maar net weer kan verby gaan en normaal word, en nee, ons het 'n lewende hoop in Jesus Christus, man, ons gaan vir ewig saam met hom wees, wanneer hy ons kom haal, dan gaan ons saam met hom wees, enig in die hemel, hy berei vir ons plek voor, weet jy, daar wag die grootste feest vir ons voor, enig in die hemel, waar hy sê, daar gaan 'n groot feest wees, groot maaltyd, wat ons saam met hom gaan kan geniet. Ek hoop, ek maak jou opgewonde vandag, en geef jou 'n ander hoop vanmôre, om te kan weet, hierdie tweede kans, wat ons gekry het, deur Jesus Christus, het alles kom verander, geef jou lewende hoop. My laaste punt vanmôre, is daar afstand tussen jou, en Jesus Christus? Ek moet dit vanmôre net noem, want, jy sien daar so baie mense, wat dalk die woord hoor, of, miskien is jy self vanmôre iemand, wat nog nie by plek is, waar jy moet wees, in Jesus Christus nie. Is daar afstand tussen jou en Jesus? Weet jy wat? Dit is hoekom ons 'n tweede kans kry. Dit is hoekom daar 'n geleentheid is. Gryp hierdie kans aan om Jesus Christus in jou lewe toe te laat, om die bloed aan te wend in jou lewe. En sodat jy kan gered word, dat jy kan verander, dat jy nuut kan word, dat jy kan 'n lewende hoop in jou kry. Weet jy, daar is baie mense wat sê, ek dink dit is verseker so, almal stem saam. Hierdie virus wat gebeur het, het die wêreld in 'n oomblik om verander. In een oomblik het die hele wêreld skielik iets wat almal groot en gemeen het, en almal beveg saam met die virus, almal probeer om die beste in hulle eie lande reg te kry om die virus te bekamp, om sterftes te bekamp. Dit het alles kom verander, hierdie wêreld verander in een oomblik. Maar weet jy wat? Dit wat ons vandag vier, dit wat ons vandag aan dink en herdenk, die dood van Jesus Christus en dan ook Sondag sy opstanding. Dit is Jesus Christus wat eintlik alles kon verander het in 'n oomblik. Dit was die grootste verandering vir die mensdom. Toe Jesus Christus gekom het en in een naweek, in hierdie dae wat hy gesterf het en opgestaan het, het hy alles kon verander. Weet jy, die virus is niks in vergelyking met Jesus nie. Jy mag dalk net sê, ja, die virus het alles verander, dit is dalk so. Maar Christus, Jesus, kom ons praat bietjie meer oor hom. Kom ons kry meer opgewondenheid in ons harte oor hom. Kom ons kry daai lewende hoop binne in ons. Kom ons kry daai redding in ons. En kom ons kry daai begeerte om hom te volg, om God te dien met ons hele hart en lewe. Want hy het alles kom verander. Is nie God het alles kom verander, deurdat hy vir die mens dit moontlik gemaak het, om weer met hom versoen te kan word. Is nie wonderlik nie. En dit alles, as jy nou jou lewe oopmaak vir die Here, as jy vir Jesus aanneem in jou lewe, as jy hom begin dien, verhouding met hom bou, dit bepaal jy hierdie lewe verder gaan leef. As 'n oorwinnaar in Christus, want jy sien nou jy 'n ander mikpunt, 'n ander uitsig. Jy kyk nou na Jesus, jy kyk nou met jou oë op die wenkpaal. Verander hoe jy verder aangaan met hierdie lewe. Die dinge van die wêreld word klein, die vleeslike dinge is jy besig om af te sterf. Jy verander, jy dink meer geestelik. Jy begin om God te dien. Maar weet jy wat dit ook bring? Dit bepaal ook waar ons eendag, waar jy jouself gaan bevind, hierna, wanneer jy van hierdie aarde af eendag gaan vertrek. Hierdie afstand van jou met Jesus, as jy dit kan herstel, as jy kan kom en sê, Jesus, ek nooi jy my lewe in, ek wil verander, ek het jy nodig, red my.
dan maak het ook bepaal wat jij eendag gaan wees. Saam met hom in die hemel of gaan jy in die hel beland? Jy sien, daar is net twee opties. Net twee kanse, net twee keuses wat daar is. As jy die Here gaan dien, dan kan jy seker maak jy naam is in die boek van die lewe geskryf. As jy hom nie dien nie, as jy hom nie in jou lewe inlaat en innooi nie, dan is jy op 'n ander pad waar jy ongelukkig gaan op 'n plek wees waar hy bloed nie aan jou aangewend gaan wees nie. En wanneer God se oordeel kom, gaan hy na jou kyk en hy gaan sien die bloed lê nog in die skottel. Dis nie aangewend in my lewe nie. Maak seker jy wend hierdie bloed aan sodat jy gered kan word, sodat jy eendag saam met hom in die hemel kan wees, saam met al die ander kinders van die Here wat Jesus aangeneem het. Ek sluit af vanmôre net met 'n paar verse, drie verse wat ek veel wil lees. Miskien is jy daar, jy is op daai plek waar jy op hierdie goeie Vrydag is daar afstand tussen jou en Jesus. Jy het nog nie die tweede kans wat God moontlik gemaak het deur sy seun. Jy het nog nie dit aangegryp nie. Jy het nog nie dit gevat nie. Dan wil ek vir jou graag vanmôre hierdie drie verse lees en hierdie drie verse gaan jou help om vanmôre daai afstand uit te wis en seker te maak jy kan Jesus in jou lewe aanneem. Jy kan sy kind word. Hoor wat sê 1 Johannes 1 vers 9. Hy sê as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. So hierdie eerste vers sê bely jou sondes. Hy is getrou, hy is regverdig. Hy vergewe jou sondes. Hy reinig jou. Volgende vers, Romeine 10 vers 9. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Hier in hierdie versie vertel vir ons hoe jy gered word. Hoe jy kind van die Here kan word. Hoe jy daai tweede kans kan aangryp. Hoe jy daai afstand kan uitwis. Jy moet met jou mond die Here Jesus bely as die seun van God. Jy bely hom. Jy praat, jy sê dit. Jesus Christus, ek bely, ek erken. Ek glo jy is die seun van God. En dan die tweede punt is waar jy glo. Met jou hele hart kom jy en sê, ek glo. God het hom uit die dode opgewek. En dan sê Paulus, dis jy gered word. Bely met jou mond, glo met jou hart. En dan op daai oomblik nooi hom in jou lewe in. Hoor wat sê die volgende verse, vers 13, Romeine 10 vers 13. Hy sê, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Vanmôre wil ek vir jou hoop gee, vanmôre wil ek vir jou weer moed inpraat om te sê, maak nie saak wat jy gedoen het nie, waar jy vandaan kom, wat jou verlede is nie, wat jou duivel vir jou ook al sê, hoe sleg jy dalk hy jou laat voel, of wat jy ook al voel, jy het ook iets gedoen wat so groot is, dat God jou nie sal vergewe nie. Vanmôre is die goeie nuus, 'n tweede kans, goeie Vrydag, die kruisiging van Jesus, die opstanding Sondag, en in hierdie vers sê dan, as jy die naam van die Here aanroep, sal jy gered word. Roep sy naam aan, die naam van Jesus Christus, bely hom met jou mond, glo met jou hart, en jy sal gered word. Ek wil graag 'n gebed saam met jou doen, elke van ons, en op hierdie mooi goeie Vrydag, kom ons sluit ons oë en kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat ons vanmôre op hierdie goeie Vrydag diep bewus kan word weer eens van die prys wat u betaal het, die offer wat u kom maak het aan die kruis, die vir ons kom sterf het. Dankie dat ons weer eens bewus kan word van u liefde vir ons as mens, en dat u ons so lief gehad het, dat u u seun gestuur het. Here, dankie vir hierdie tweede kans. Adam en Eva het hulle eerste kans hierdie mens laat verlore gaan. Maar toe kom u en u stuur u seun Jesus Christus, en ons sê vir u dankie daarvoor. Ek bid vanmôre vir elkeen wat hierdie woord gehoor het. Ek bid dat elkeen diep in hulle harte oortuiging sal kry om u aan te neem as hulle nog nie het nie, om hierdie tweede kans aan te gryp as hulle nog nie dit gedoen het nie, om met hulle mond te bely u is die seun van God, om met hulle hart te glo u is uit die dood opgewek, u leef. En ek bid so Here dat 'n verhoudingsherstel sal word met u op hierdie oomblik, Here. Daar waar u ver was, waar mense ver van u af afgedwaal het, waar daar skeiding was, waar u nog nie in hulle lewens was nie, bid ek nou dat mense u sal aanneem, u sal aanroep, aangryp en in u sal glo. Here, soos die woord op sê, elkeen wat u naam aangeroep het, sal gered word. En ek dank u daarvoor, Here. Ek bid op hierdie goeie Vrydag dat baie mense u naam sal aanroep.
Ek bid dat baie siele tot bekering sal kom, Here. Ek bid dat baie baie mense in die wêreld, in ons gemeente, ons omgewing, in ons dorp, in ons land, maar reg oor die wêreld, dat baie mense die reddende hand van Jesus Christus sal aangryp, sal aanvaar, want ons weet die hand word uitgesteek nog steeds na verlore gaande wêreld. Ons weet daai bloed is in die skottel, dis daar, dis getap. U het die prys betaal, u het reeds gesterf, u het opgestaan, maar die bloed het gevloei. En ons moet dit aanwend in ons lewens. So bid ek, Here, dat baie mense u bloed gaan aanwend. Baie mense dit sal kies, sodat hulle gespaar sal bly wanneer u beweeg, Here, en wanneer u eendag gaan, wanneer ons eendag voor u gaan staan, wanneer ons voor 'n oordeel moet kom. En die wat die bloed van die lam op hulle het, as ons naam in die boek van die lewe het, dan weet ons, ons kan gespaar wees. Ons kan vir ewig saam met u wees in die hemel. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir Jesus. Op hierdie mooi dag, Here. Maar dit vir baie mense ook moeilik is, Here. Wat vir baie mense in hierdie grendeltydperk of tyd van lockdown, Here, wat nie vir almal baie lekker is nie, Here. Dank ek U vanmôre, Here, vir 'n mooi dag, 'n wonderlike voorreg om te weet in Jesus het ons lewende hoop, 'n tweede kans. En Here, dit gaan alles net oor U. Ons wil U prys, ons wil U loof vandag, Here. Dankie vir Jesus. Ons gee al die eer en al die lof in Jesus naam. Amen.